Môre, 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 hoe gaan dit by julle? Kan julle glo, die laaste dag het aangebreek, die dag van die week en ja, vandag as ons klaar is, dan breek die naweek weer aan en dan kan ons ook net eers weer bietjie die gewone weeklikse goeders bietjie gaan neersit. Ek wil graag hierdie week saam met julle afsluit uit Nehemia hoofstuk 1. En ek wil vers 5 en 6 lees, maar ek wil dit vanoggend graag uit die boodskapvertaling lees. Daar staan, en dis 'n gebed wat Nehemia bid: O Here, God van hemel, U is groot. Almal sidder en bewe voor U. U is die God wat U ooreenkoms nakom teenoor almal wat U liefhet en doen wat U sê. Sien my asseblief raak, Here. Ek is U dienaar. Luister na die gebed wat ek dag en nag tot U bid, sonder om moeg te word. Is nogal 'n mooi smekende gebed, veral waar Nehemia vra: sien my asseblief raak, Here. Weet julle, ek en jy kan met baie vroomheid en ook baie opregtheid sê dat ons hard probeer om stilte tyd te hou. Ons probeer om ons dag reg te begin. Ons probeer om saam met die Here te leef, maar weet julle, soms begin 'n ou se dag sommer net so hals oor kop. Daar's nie dan tyd vir stil word nie. Soms is dit nou maar net in die gehaar waarin en jy skarrel. En as die dag dan nou eers sy loop gevat het, dan is daar nou mos nie 'n kans dat ek en jy tyd gaan kry om voor die Here se voete te gaan sit nie. En baie dikwels is ons vervulling, ons goed voel, ons ander dinge in ons lewe is dan ook sommer net daarmee heen, is dit nie? Maar weet jy dat die mooi is dat die Vader nooit te min tyd vir ons het nie. En hy roep getrou ons op en hy reik altyd na ons toe uit, hy wag vir ons. En hy staan altyd weer gereed om ons met sy liefdevolle hande te kom seën. Ek lees so rukkie terug hierdie aanhaling. Tommy Barnett het een keer gesê: ek het ontdek dat ek my daagliks daarop moet toespits om tyd te maak vir gebed. Enige iets, hoe vroom ook al, wat my daarvan weerhou om in gemeenskap met die Here te verkeer, is my vyand as ek 'n toegewyde kind van God wil wees. Is dit nie mooi gestel nie? Elke ander ding wat my tyd van gebed af wegvat, maak nie saak hoe vroom dit kan wees of hoe mooi dit kan klink nie, as dit my tyd in gebed van die Here af wegvat, dan is dit my vyand. Veral as ek 'n toegewyde kind van die Here wil wees. So onthou dan vandag dat wanneer jy nie jou Vader naby jou ervaar nie, dan is dit nie God wat van jou vergeet het nie. Inteendeel, hy wag altyd met groot geduld op ons. Hy wag op jou stil word hart. Hy wag op daai oomblikke wat ek en jy na hom toe uitreik. Kom ons gaan doen dit ook. Kom ons bid saam. Here, vergewe my vir die kere wat ek van U af wegdryf. Maar ek wil vanoggend vir U kom sê, hier is ek. Hier is U kind. Help my om dit goed te doen en om tyd by U te spandeer. Ek vra dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Baie dankie julle almal. Ek hoop dat julle 'n wonderlike naweek het. Geniet dit. Ons praat volgende week weer. Totsiens.